As iets werk, dan hoekom doen ons dit so min? As iets soos gebed werk, hoekom doen ons dit dan so min? So daar's twee redes. Of kom ek sê twee groot redes. Die een rede is jy glo nie regtig gebed werk nie. Nie soos wat hierdie maag dit geglo het nie. Wat vir sy haar kind is dood. En sy bid vir 1.5 ure nog steeds. As gebed, as jy nie baie bid nie, gewoonlik is dit, want jy glo nie regtig dit werk nie. Jy glo nie as jy nou bid, dat dit eintlik gaan werk nie, of dat God jou gebed hoor nie. Die tweede ding is, jy is net lui. Dit is net die waarheid. Jy glo nie regtig dit werk nie, of jy is net te lui om te bid. En as jy nou sê, ek is te besig om te bid, is dit net sowel jy sê, ek is eintlik maar net te lui om te bid. Want dit wat vir jou belangrik is, maak jy voor tyd. So hoe voel jy nou? Jy voel dalk nou so 'n bietjie skuldig vanoggend. Jy voel so, ja, daai is hard. Maar dit is ook miskien waar in my lewe nou. En dis oké om te sê, ek wil vir julle goeie nuus bring ook vanoggend. Dis oké om te sê, Here, ek vertrou U nie nou met hierdie situasie nie. Dis oké to get real with God. Want hy weet wat in jou hart aangaan. Om te sê, Here, ek vertrou U nie nou nie.